Goedemorgen, Pieter. Baie goed, dankie. En goedemorgen. Goedemorgen, Pieter. Hoe lyk dit? Baie mooi, man. Goedemorgen. Ter. Jy. Ja, goedemorgen. Hallo, Pieter. Jy lekker geslaap? Baie mooi. Goedemorgen, Pieter. Rag. Dis warm. Marag. Kom in die water. Dankie, ek is in die water, dankie. Maar nog nie. Pragtige arme visies, as jy nie een luis op die tong het, jy kry jy een naald dier die oe. Right, ga maar aan. 9 uur, dit is die tyd.
Cola. Ons het vir jou 'n slow mac. Nee man, jy smeer als vir jou. Fok, strijk op, wacht nie. Rijt hier ek wil hem mooi vatten. Lijk hy pedaas, hier. Ballerina. Ja, hy dans de ballerina. Mooi geklim. Ja, kapitaan. Ek het hy spring bietjie gekry, hy bietjie kophuis. Dit is 'n dak vas, man. Hy het 'n dakker. Dakke Jacobus. Wie flip en raas so hierdie boot? Heel los het vis aan boord. Hierdie kant, hierdie kaptein. Kom kaptein, sê iets. Hallopa. Ja, hy is nou naby weer, hoor. Hy is weer agter die boot. Kan losmaak. Kom ek maar. Ok, jy heb jou waarsheid tangetje. Als hij gawas aan, de fucking dekvis. Wat hy lyk? Ja. Ja, man, ek het 'n bietjie afslag. Lyk asof hy gaan loop. Ja. Sy die ou, jy lyk vir my bekommerd. Wat jy verpleeg. Ek laat hom bekommerd. Okay, jy is in beheer. Nie katrolle se trek. Maar hy doen hier om 2:00. Ja, dankie, jy sou Maar daar gaat hij weer, ik ga weer. Hij valt alleen door de boot. Ga recht naar die bootje. Papa, waar is jij? Hou net vast en vat. Ja, dat gaat weer. Dat is het. Hy was by die boot. Daar gaat hy nou. Kaptein. Wat hy lyk, wat? Hey! Kapon kara! Okay, I like him and sick me.
So 5 minute in your fight in. Daar wacht nog vir jou 'n uur. Ek hoop so. Angola. Robin is af met 'n groot vis. Die ding buig sy rug. Robin is vol speen. Voorkant is nat. Maar agterkant is nog droog, so hy haal nog nie te veel sweet uit nie. Die son saak. Afrika. Hy blik som dan daar. Hey moer ons.